Ek is so bly jy is hier vandag. Ons gaan aan met deel 2 van ons reek die seën van die Here of die seën van God maak ryk. En wanneer is ek as mens regtig ryk? En ek gaan so 'n bietjie opsom en 'n bietjie terugkyk na laasweek toe. Ek besef almal was nie hier nie en ons gaan vandag aangaan met dit. En ons primêre vers is 2 Korintiërs 13 vers 13. Party vertalings is in vers 14. En as jy niks van my gedoen het, dit sal op die skerm wees en dis baie Christen hier binne wat jou sal help as jy niks van dit het nie. Hulle sal jou uitsom. Maar ek dink daar is seker, ek persoonlik dink, seker die grootste kompliment wat iemand vir jou kan gee, dink goed daaroor. Nou ek besef daar's baie komplimente wat mense nou aan kan dink. As jy nou 'n vrou is, ek weet nie, sal die grootste kompliment seker wees, het jy gewig verloor. Ek weet nie of dit nou nie ek is nie. Is dit ja? Okay, alright. Ek wil net iets straf wat ek my later gaan kom byt nie. Ek is ook gelukkig getroud. Maak 'n aanname. En ons as mans is maklik om te komplimenteer. Jy kan dit gaan so mooi. Jy hoef nie te sê wat is mooi nie. Maar sê dankie. Ons is maklik om te komplimenteer, maar ek dink seker vir die gelowige, as jy net so 'n bietjie dit gou moet opweeg vir jouself, sekerlik vir die gelowige, is vir my as jy moet vra, wat is die grootste kompliment wat iemand 'n gelowige kan gee? Nou kan jy vir jouself dink wat jy nou so dink dit sal wees. Ek het altyd gedink as mense my kan sê, en ek het hierdie grapie al vertel, maar ek het altyd gedink as iemand my sê, daai persoon is 'n groot Christen. Ek het altyd gedink as hulle, dan kom hulle aan en sê, maar hulle is normale grootte. Ek het nie gedink hulle is, ja, ek het gedog, my kop het gehad, joh, hoe groot is hierdie ou rarig? Nou baie keer sal ons dit daarmee aanmaak, hulle is groot Christene, en die bedoeling is, hulle dien die Here intens. Dit is eintlik wat ons probeer sê. Of hulle is ernstig met hulle wandel in die Here. Dis soos uitkom by hierdie ding van hy of sy is 'n groot Christen. Maar as jy vir my moet vra, dink ek die grootste kompliment sekerlik wat daaroor die gelowige uitgespreek word. En wanneer ek daaraan dink, dan dink ek, joh, ek wonder of ons altyd waardig is van so 'n kompliment as iemand dit ooit vir ons sal sê. En dis die volgende: ek kan sien die Here is met jou. Ek wil dit gou laat insink, net gou vir hom. Ek dink nie daar's 'n groter kompliment wat die wêreld aan die gelowige kan gee as die volgende: ek kan sien die Here is met jou. Nou vir die van julle wat hou van huiswerk, daar's so 25, dalk bietjie meer, daar's so ten minste 25 verwysings in die Bybel van hierdie spesifieke stelling. Dit begin al met Josef, waar mense kan sien, so en so, bring so en so, maak so en so, want ek kan sien, ons kan sien dat die Here is met hom. Of net die stelling, die Here is met hom, of God was by hom. En hoe meer ek hierdie lees, denk ek, wow, wat 'n uitnodiging vir my en jou as gelowiges, te sê, my Here, mag dit ons werklikheid wees. Want vir iemand om te sien dat die Here is met jou, wil ek vir jou sê, het 'n baie groot uitwerking op die mense wat dit sien. Want wat sien hulle? Wat sien hulle? Nou is wat sê hulle sien Jesus, jy is heeltemal reg. Wat sien mense by die gelowige vandag, dat die konklusie is, hulle kan nie 'n ander konklusie maak as om te sien, maar die Here is by daai persoon. Die manier hoe hulle leef, die manier hoe hulle praat, die manier hoe hulle optree, die manier hoe hulle doen, die manier hoe hulle dink, die manier hoe hulle leef, kan nie anders as die wêreld om op te som, maar die Here is met hulle. En dit beteken nie eers dat die mense wat vir jou kyk, stem met weer saam om hou eers van jou. Maar die konklusie is dieselfde, dat wanneer mense na ons kyk, dan kan hulle sien hoorie maar, die Here is met jou. Nou, seker die belangrikste verwysing is na Jesus self. In Handelinge 10 vers 38, kry ons hierdie verwysing, spesifiek van Jesus, wat een van meer as 25 verwysings in die Bybel is, van dat God of dat die Here by hom was. Kyk wat sê dit hierso. Hier is eintlik Jesus se curriculum vitae. Lukas hy kom som op. Eintlik so probeer hy in een sin probeer hy opsom die volheid van wie Jesus is. En hy sê met betrekking tot Jesus van Nasaret. Hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag. En onthou daai, die Heilige Gees en krag loop altyd hand aan hand. Op Pinkster, die vriende wat nou daar was. Dis altyd die Heilige Gees en krag. Al die verse, kom ons gaan kyk. Hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag. En hy het die land deurgegaan. Kyk, so een ding wat ons moet verstaan van Jesus was nie passief nie, hy was aktief.
Jesus het beweeg. Hy het nie gewag om goed te gebeur nie, hy het gebeur. So hy het die land deurgegaan, kyk wat hy sê, goed gedoen, en almal genees wat onder die mag van die duiwel was, en aan die sleutel, omdat God met hom was. Die Engels sê in New King James, for God was with him. Jesus het al die goedes gedoen wat hy gedoen het, en die werk wat hy gedoen, omdat God met hom was. En as jy bietjie wil gaan huiswerk doen, gaan begin by Josef, jy gaan by Samuel uitkom, jy gaan by 'n klomp mense uitkom, wat hierdie verwysing by kry, want God was met hom, of die Here was met hom, of die Here sal met jou wees, hierdie hele verwysing. En ek dink nie, daar is 'n groter kompliment, wat die wêreld vir ons kan gee, of wat ons moet hê as 'n fokus, Here, mag ek so leef? En as mense na my lewe sal kyk, en die optrede en die gewig van my lewe sal weeg, dat hulle nie anders kan, en ek sê die versigtig, dat hulle nie anders kan as om tot die konklusie te kom, maar God is met my. En God is met jou. Ek kan nie as ek vervul, dis my vriend wat nou hier soos ek weet almal ken hom nie vervul nie, so dis 'n video wat hier sit met die pragtige trui aan. Ek kan nie anders as om 'n ander konklusie te maak dat God by vul is nie, want wanneer ek na sy lewe kyk en ek opweeg aan sy liefde en sy passie, dan is die konklusie waar ek uitkom, God is by vul. En mag dit die getuienis wees van ons hele kerk. Want wat ek laas week mee probeer begin het, en dis waarmee ek weer wil begin vandag, en dit is waarmee Paulus klaarmaak, na hy sy 4 briewe, eintlik 2 briewe gekompakteer, klaarmaak aan die kerk in Korinthe. Hy sê, besef julle leef in 'n moeilike samelewing, waar sonde oorvloedig is. Dis die agtergrond van hierdie brief. Dis maklik om te sondig, dinge is moeilik, die wêreld moet in die wêreld moet in die kerk wees, maar die kerk moet in die wêreld wees. En hy sê vir die kerk, julle het gemeng geraak. Julle die wêreld nou in die kerk ingebring, en dit moet nie so wees nie. Die kerk moet in die wêreld wees. Dis hoe ons moet leef, proaktief moet ons hierdie wêreld leef. En hy kom sê vir hulle klomp goed, en inteendeel hy sê vir hulle, in Ireneus se eie woorde, ek het jou so lief, ek moet met jou die waarheid praat, ek hou 'n spieël op, dat jy refleksie kan sien vir wie jy is. En hy kom sê vir hulle, hy sê, man en vrou, hy sê, daar's goed wat nie reg is nie, ons moet dit reg maak. Hy sê, want wanneer ons lewe moet opweeg, verstaan ons is ambassadeurs van Jesus Christus. Dit skryf in Korinthe. Ons is ambassadeurs van Jesus Christus. Ons leef vir hom, ons moet 'n ware voorstelling wees van hom. Dis om ons moet dit nie verkeerd omkry nie. Die wêreld moet nie die kerk reflekteer nie. Die kerk moet uitgaan. En die kerk moet in die wêreld kom. Ek vra nou eendag vra ek vir die musiekspan en ek wil hê met dieselfde oefening gaan doen. En ek sê hierdie met groot liefde. As jy 'n konsert vat jou favorite band, wat jy nou van ek weet, dis nou 'n mengelmoes. Dis nou enigiets van Guy Korsten af. Dis al die mense eet maar nie wees van Guy Korsten, hè? Mense ja, ek moet nie lag as ek sê Guy Korsten. Verstaan? Dis nou Guy Korsten reg deur aan die kant tot daai ou wat die Walk the Line gedoen het, verstaan? Elvis Presley en almal tussenin. En vat so 'n konsert op jou TV en sit hom op en speel hom met al die mense wat daar is. Maar moet nie die klank aan sit. OK. En dan gaan kyk jy na aanbiddingsmomente wat ook maar konserte is. En jy sit hom langs hom en jy sit ook die klank af. Dan probeer jy onderskei wat se een is wat se een. En nou kom ek 'n bietjie naby aan die huis, hè, want dis nou ek praat nou van 'n refleksie van ons op, hè. Sonder die klank. Wat se een is wat se een? Wat se een verheerlik God en wat se een nie? Dis wat Paulus probeer vir hulle kom sê, is kerk, jy moet verstaan, die kerk moet in die wêreld wees, maar die wêreld moet nie die kerk wees. Dit moet ons verstaan. En na hy dit alles gesê het, maak hy hierdie stelling, wat die fokus is van hierdie reeks. Na hy alles gesê het, nou sê hy, dis die laaste vers van sy briewe, die genade van die Here Jesus Christus, en die liefde van God, en die gemeenskap van die Heilige Gees, sy met julle almal. Amen. Hy vertaal het, wees by julle, is by julle, wees en bly by julle. Hy van die vertaling sê dit anders, hy mag dit jou realiteit. Die Engels sê, the grace of the Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. Amen. So Paulus maak klaar, en hy kyk na die mandaat van die kerk, van ons as gelowiges, sê, kerk, nadat ek nou vir jou alles gesê het, jy het 'n mandaat, jy het 'n roeping, jy's gered, jy's gekies, jy's gesalf, jy's uitgestuur. Nadat jy dit alles verstaan, moet jy hierdie een ding verstaan. Die genade van Jesus Christus moet by jou wees. Die genade van Jesus Christus
moet oor jou wees. Die genade van Jesus Christus moet in jou wees. Hoekom is dit so belangrik vir die gelowige? Want Efesiërs 2 is baie duidelik, vers 8, 9 en 10, uit genade is julle gered. Nie uit julle self nie. Dis 'n geskenk. Sodat niemand kan roem nie. So ek besef dat my wandel en my lewe is as gevolg van die genade van Jesus Christus. Die van julle wat al langer as 'n week die Here dien, ek besef vir jong Christene is dit baie 'n bietjie moeilik, maar as jy al lank die Here dien, dan weet jy hierdie in realiteit. Sonder die genade van die Here is ons niks. As jy regtig moet eerlik wees met jou lewe, jy sit dit op die weegskaal van die ewigheid, sê sonder God se genade, skryf jy slot oor 'n muur se lewe. Dis verby. En Paulus moet hierdie kerk kom herinner dat die seën van die Here, wanneer jy werklik geseënd is, geseëndheid het niks te doen met hoeveel jy in jou bankrekening het. En ek het dit laas ook gesê, God het geen probleem met aardse rykdom nie. Niks. Al wat dit kan gebeur is, dit steel maklik jou fokus. En jy dink jy het al hierdie goed verkry en jy is eintlik oulik. Dis wat maklik kan gebeur en ons word gewaarsku daartoe. Dat ons moenie ons oë van Jesus afhaal nie. Dis God wat sy gawe oor my uitgestort. Hy sê vir my goed. Wat ook al jou bankbalans is. Maar Paulus kom skryf en hy sê kerk, julle leef in 'n era en die kerk in Korinthe is baie 'n refleksie van die moderne kerk. Vandag is julle leef in 'n era waar dit so maklik geword het vir die wêreld om in die kerk in te kom en ons het 'n refleksie van die hemel begin verloor. En die kompliment wat die wêreld ons moet gee, is dat ons weird en snaaks is nie, dis nie die idee nie. Ons moet die eerlikste en mees gegronde mense in die wêreld wees. Gelowiges. Ons moet die mees emosioneel stabiel wees. Hoekom? Want ons weet ons hoop is nie tydelik nie, ons hoop is ewig. En ek sê nie jy mag 'n speedwobble kry nie. Ek het ook al speedwobbles gehad en by psigiaters gaan sit en dis oukei. Maar jy wat dink is nie oukei nie, dit is oukei. Sê dok, help my, ek kan nie goed uitfigure nie. Dan sê ek so 'n fout nie. Maar die realiteit is die gelowige het 'n ewige hoop. Ons het nie 'n tydelike hoop nie. En Paulus maak klaar hy nooi die kerk en hy sê kerk, julle moet verstaan, ons het 'n mandaat om kerk te wees, 'n refleksie. Ons moet 'n refleksie wees van die hemele. Ons moet 'n refleksie wees van die ewige. Ons moet 'n refleksie wees van die goddelike. En hy praat met die kerk en hy sê kerk, ons is dit nie nou nie. Ons is dit nie nou nie. Hy sê in die kerk in Korinthe, ons is nie dit nou nie. Ons mis iets rondom dit. En hy sê wat ons moet verstaan is die plek waar ons moet wees. Ons moet wees in hierdie tyd. Mag dit by jou wees. Nie jou soek en jou vergryp en jou doen en laat en ek sê nee. Hy sê daar moet 3 goed by jou wees. Nommer 1, die genade van Jesus Christus moet by jou wees. Jy moet dit eers, jy moet dit ten volle kan ontvang. Vir die van julle wat nou hier kyk vir die eerste keer, ek gebruik baie die voorbeeld. God se genade is soos 'n reën, dis hoe ek dit kan verduidelik. Ek kan dit nie maak nie, ek kan dit nie koop nie, ek kan dit nie kry nie, ek kan dit net ontvang soos gras. Al wat ek kan doen. Ek kan net daarop reageer. Hy gee dit want hy is goed. Hy is genade. Maar ek het tot 'n skok in my lewe die volgende agtergekom. Alle mense is nie soos grond met gras nie. Party mense is ongelukkig soos 'n pad. Gelykenis van die saaier, van die saad op die pad geval. En God se genade reën en dit reën en dit loop net af. Dis hoekom daar 'n waarskuwing in die Bybel wat sê, hy sê, as jy nou vandag die woord van die Here hoor, moenie jou hart verhard nie. Want ek wil my genade oor jou uitstort, sodat jy dit kan ontvang. Want die veld, en as ek nou hier kyk hier om ons, ek kan nie vir julle sê, die laaste 6 weke, na ons almal nou geswem het, 6 weke terug, ek weet nie as jy rondry hoe mooi dit lyk. Nou ek weet van die ouer boere sê, dis blauwgroen, dis so groen, dit is amper blauw. So groen is dit, en as ek nou praat met die boere wat sê, hulle het fonteine maar nog nooit fonteine gehad, en die water loop sommer in die grond, en dit kom net oor ons uit. En wat gebeur is, as genade reën val, reageer die veld dadelik. In Januarie het dit gebrand is, en daar die eerste reën, jy sien daar hier kom die groen uit, hier kom het uit, dis wat genade doen. En Paulus kom en hy sê, kerk, ek wil jy moet iets verstaan, daar is 'n posisie waar jy moet wees. En die eerste posisie, dit was nou laas week, is jy moet in die genade van Jesus Christus leef. Dis jou plek, dis waar jy moet wees. Want sonder God se genade is die einde van jou. En dan die tweede ding sê hy, en die liefde van die Vader. Die liefde van die Vader. Ek dink nie die mensdom
besef altyd. Ek dink die mensdom besef altyd hoe lief God die mensdom het nie. Raar. Dis vir my en jou maklik. En ek wil nie, ons het al 'n liefdesreeks gehad, ek wil nie oor dit praat nie, maar dit is vir my en jou maklik om iemand lief te hê wat ons terug lief het. Die van julle wat in gesonde huwelike is. Weet jy van ons huwelike is van ou. Maar dis maklik om vir my vrou lief te wees. Want dit is maklik om lief te hê. Jy moet vir haar bid, dis vir haar bietjie moeilik. Baie nie so bietjie moeilik. Maar dis maklik om my vrou lief te hê. Dis maklik. Want sy's liefhebbaar, wat ek weet nie, Engels is lovable. Ek weet nie, dis wat my kom. Sy's lovable, is maklik om haar lief te hê. Dis nie moeilik om haar lief te hê nie. En ek probeer meeste van die tyd om dit vir haar maklik te maak, nie moeilik nie. Maar dis iets anders om iemand lief te hê wat nie van jou hou nie. Kan jy onthou die van julle, as jy daar boer met die rooi skoene, jy nou hoërskool was, daai eerste girl op wie jy verlief was, en sy was nie terug verlief op jou nie. Die pyn! Die pyn wat nou ek weet liefde sit nie in jou hart nie, maar jou borskas raak seer. Dit staan ek het iemand lief, maar hy my nie terug lief nie. Dit is akelig. En dan is daar nog iemand verder, iemand wat jy lief het, wat nie van jou hou nie, of niks met jou te doen wil hê. Dis nog moeiliker, hoe het jy so 'n persoon lief? En dis hoe die Bybel God in sy liefde beskryf. Hy sê, hy het ons lief gehad terwyl ons nog sy vyande was. Dink glo. Hy kom en hy sê vir die kerk, hy sê, kerk, dit moet jou posisie wees, mag dit by jou wees, daai liefde. Want onthou hy skryf van 'n kerk. En ek gaan dit nou baie polities korrek sê. Hy skryf van 'n kerk wat so 'n bietjie stout is. Okay, die polities korrek, want ek weet hierso kom geestelik volwasse is Amerika. Sorry dit. Hy skryf van 'n kerk wat aktief in sonde leef. 'n Kerk. En hy kom sê van nou, wow, hy sê nee, ons moet terugkom na die oorspronklike roeping toe wat ons moet verstaan. Ons leef wanneer jy wil ryk wees. As jy wil regtig ryk wees, dan leef jy in die genade van Jesus Christus. En as jy wil ryk wees, dan leef jy in die liefde van die Vader. Dis wat, mag dit by jou wees. Mag jy daar gevind word, toegedraai, toegemaak deur die liefde van die Vader. Wat sou van Renier geword het, as God my nie lief gehad het? Wat sou van jou geword het, as God jou nie lief gehad het? Waar sou jy vandag gewees het? Wat sê en dis nie om enige vlak van geestelike arrogansie by ons los te maak nie, maar hoe sou my lewe gelyk het, as God my nie lief gehad het? As sy liefde nie deur die ewigheid gerek het en my uit die dood uit kom pluk het, waar sou ek en jy vandag gewees het? Hoe sou ons lewens gelyk het? My lewe sou 'n wrak gewees het, dit kan ek nou vir jou sê. Dat die liefde van God het vir 'n nierkleins met so oorweldig. Ek wil nie iets anders wees nie, ek wil nie 'n ander huis ergens hê nie, ek kan nie. En as jy my vra, en hierdie gee nie as 'n toestemming nie. En as jy my vra, hoekom kan ek nie teruggaan na my ou lewe toe nie? Want ek sê vir my, ek het iets gesmaak van die liefde van die Here. Genien. Ek en my ander vriend, jy sê, dis ons het vinnige gesprek gehad donderdag en Vrydag. Dis hoe kan ons, ek kan nie teruggaan nie. Ek het iets gesmaak van die liefde van die Here. My ou lewe gaan nie dieselfde voel nie, dit gaan nie dieselfde proe nie, dit gaan nie dieselfde ryk nie, dit gaan nie dieselfde wees nie, want iets het aan my, die liefde van die Here het aan my kom raak, en aan jou kom raak. En hy kom herinner die kerk in Korinthe, hy sê, Korinthe, dit moet by jou wees. Jy moet dit nie onthou. Onthou jy die genade van Jesus Christus? Onthou jy dit werklik? Want jy sien die speel wat hy vir hulle oplig, hy sê, want as jy dit werklik onthou, sal dinge dalk anders gebeur. As jy dit werklik onthou, sal dinge dalk anders gesê word. As jy dit werklik onthou, sal dinge dalk anders gedoen word. Hy sê, mag dit by jou wees. Ek verstaan hoekom my pa iets strategies gedoen het, na ons pak gekry het. En die oomblik wat dit gebeur het, ja, ons het in daai era groot geword, so voor die hoofregter gesê het, ons mag nie meer pak gee. Ons was aan voor. My pa sou ons pak gegee het. En partykeer oordentlik pak gegee.
Dis nou in die Afrikaanse term raakgery. Hy het ons raakgery. Hy het ons 'n goeie pakslag gegee. En dan of ek nou so groot was, dan heilig uit my hart uit. Want my pa, my persoonlike pa, my eie pa, het my nou pak gegee. En toe ons klein was met 'n plakkie wat meer geraas het as wat hy seer gemaak het. Was nie 'n idee van iets gebeur. Toe nader was dit 'n plathand, toe sê die sielkundiges, toe raak die slim en sê, moenie jou kind met 'n plathand slaan nie, want dit breek een of van 'n emosionele koneksie. Slaan hom met 'n opbreek. Nou ek weet nie, dis erg. Toe kry ons 'n bel wat sê voel 'n bietjie. Dis nou op sy. Plek sit hom net soos Jeffrey of Kobus genoem. Ek weet nie, maar dan voel 'n bietjie, maar dan vryk net nog in hom. En dan val die ouwe. En dan huil ons. Wangetjies is pink, oogies is toegehuil. Het jy al gesit in die fetusposisie? Jy sit so jou knie van. Jy gee jouself 'n drukkie. Verstaan? Ek kry myself heavy help. En dan gee my pa my 5 minute om. Hy wil nou uit, dink oor jou sonde. En dan 5 minute later, dan kom hy in. Gaan sit op die badsrand en sê, kom. En dan hou hy my vas, en vryf hy my rug, sê ek is baie lief vir jou. Dit verander nie. Nou baie keer in daai oomblik wou ek weghardloop. Sê, moenie nou, jy soos 'n verb, moenie my nou druk. Ek is ook reg om te hoor, baas lief vir my. Maar jy moet verstaan, hier is dieselfde idee wat hier gebeur. Waar Paulus kom en hy kom skryf, ek sê hoorie, en hy is wild, hy noem sommer ons op die naam ook in die brief. Hy sê hy's nog ons ou, hy vat nie nonsens nie. So hy kom en hy kom sê, hoor jy ons, hier's goed uitleidend, julle moet dit uitleidend bring, julle moet dit terug in lyn bring, julle moet reguit maak, julle moet reg maak. Maar dan maak hy klaar en sê, kom hierso, kom dat ek julle net herinner waar dit eintlik gaan. Kom dat ek julle as kerk net herinner, wanneer is jy regtig geseën? Wanneer gaan dit eintlik baie goed met jou? Is as die genade van Jesus Christus by jou is. Ek wil nie buite die genade van Jesus Christus leef nie. Ek wil nie. Ek kan dit nie bekostig nie. Ek wil vir sê, Renier se persoonlikheid sal dit nie toelaat nie. Hy sê die liefde van die Vader, mag dit by jou wees. Mag jy nou alles gehoor het wat ek in hierdie 26 hoofstukke vir jou geskryf het, mag jy, of hierdie 29 hoofstukke, mag jy dit onthou. Mag sy liefde by jou wees. Want al my woorde, en dit is as ek myself moet opweeg, al my woorde sal vir jou 0 beteken. Kry sy hulle vra vir 'n ou predikant, hulle vra vir hom, hoe baie gesag het jy oor jou gemeente? Hy sê 0, en hy sê 100% reg. Ek as die leier van hierdie gemeente het 0 gesag oor hierdie gemeente. 0. Nommer 1, dis die Here se kerk. Okay, ek sit net op 'n stoel waar die Here wil hê ek moet sit. Dis die Here se ding. Dis die Here se kerk. En nommer 2, al wat ek vir jou kan sê is, dis wat die Bybel sê. Dis al gesag wat ek het. Dis wat die Bybel sê, ek gee dit vir jou. En my hoop is, soos die gelykenis van die saaiër, dat almal se harte hier ontvanklik is om dit te ontvang, want die ingeplante woord van God skryf Paulus, dit het die krag om my siel te red. Dit het die krag om lewe te bring. Dit het die krag om my by God te bring. Verder kan ek niks doen. Ek het nie ander gesag behalwe dis wat die Bybel sê. En dis wat ek vandag vir jou wil sê is, dat die plek waar ons moet bly is in die genade van ons ryk, maar ook in die liefde van die Vader. Ons moet weer besef hoe lief God ons werklik het. As jy dit besef, sal jy besef hoe ryk jy eintlik is. En as jy dink in hierdie wêreld, en ek het laas daar gepraat, hier is 2 koninkryke, dis die koninkryk van God en dis die dominion van die duiwel. Verstaan, dis die 2 koninkryke, daar's nie ander goed nie. Hier in Suid-Afrika en die land, daar's politieke partye en geldeenhede en al hierdie snaakse goed, maar daar's net 2 koninkryke. En die oorlog gaan oor jou ewigheid. Dis waar die oorlog gaan. Dit gaan oor jou ewigheid. En dan is die volgende vraag wat ek myself baie keer filosofies vra, want die psalmskrywers ook, wat is die mense dat nie aan my sou dink? Ek is onbelangrik. Dink goed daaroor. So oulik soos wat jy dink jy is, ek is. Ons is onbelangrik. Inteendeel, dis om jou af te maak, en die Bybel vergelyk ons met gras op. Hy sê ons is hier vir 'n tyd en as jy weg, dis klaar. En jy word vinniger oud as wat jy dink. Jy word vinniger ophou. Toe jy klein was, het tyd baie stadig geword. Jy word dink net nie verbygaan nie.
Nou jy die eksamen moet geskryf 3 ure, dit voel soos 3 dae. Dit hou net nie op nie. Nou is dit 'n knip my oor 'n verjaardag weer, ek sê maar ek gister verjaar. Hoe is dit is onmoontlik. Hoe gebeur dit? Ek het my skoonpa gevra, oupa, hoe vinnig het pa 70 geword? Hy sê sy oë geknip toe sy 70. Hy sê ergens weet hy was op 'n rollercoaster, hy was so seer vir 'n ding, hy onthou dit. Maar verder, spiet van 'n blur. Dis net so. Maar jy is werklik ryk wanneer jy verstaan dat God het my lief en wie is ek? En as ek moet kies, waar gaan ek my huis maak? Gaan ek kom sê maar wie wou vir my iets gee? Wie wou vir my iets betaal? God het sy seun gestuur. Want so lief het God die wêreld gehad, dit is sy enigste gebore seun gegee. Sodat elkeen wat hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dis iemand wat wys hy het my lief. Nog voor ek hom geken het, inteendeel, terwyl ek nog sy vyand was, te my lief gehad. Ek moet net gaan na 'n paar skrifte rondom dit kyk. Efesiërs 1, Paulus se brief, hy skryf die volgende, hy sê, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel in Christus. Onthou, die liefde van die Vader, die genade van Jesus Christus en die Heilige Gees is die drie-eenigheid. Dit is een persoon, hulle almal is verbind met mekaar. Die genade van Jesus Christus, dat jy gesê het, so paar maande, dit trek ons, maar die liefde van die Here is dit wat die hele proses in aksie gesit het. Soos hy ons in hom, God ons in Jesus Christus uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom, en dan sê hy, in liefde te wees. In liefde te wees. Om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Hier is altyd die verskriklikste ding, en ek sê verskriklik om hierdie vir ons te verduidelik. En ek probeer dit baie verduidelik. Maar ek vertrou op die Heilige Gees om dit oop te maak. Daar's niks wat jy kan doen, wat maak dat God jou lief het. Ander gelowige werk soos dit. Al die ander gelowige werk soos dit. Jy moet 'n klomp goeders doen, dan is jy aanvaarbaar. Jy moet 'n klomp goeders doen, dan kan jy liefgehad word. Jy moet 'n klomp goeders doen, dan is jy welkom. Dis nie die geloof, dis nie ons geloof werk. Ons geloof sê Jesus het alles gedoen. Regtig? Hy het alles gedoen. En nou kan ons sonder gebrek en heilig wees vir hom waar in liefde. So in sy liefde is ons heilig en ons is sonder gebrek. En daai Korintiërs 2:21 wat ek baie na verwys is my gunsteling vers, want God kyk na Jesus asof Jesus my lewe ten volle geleef het en hy kyk na my asof ek Jesus se lewe ten volle leef. Nou dis 'n verskriklike realiteit wat ek en jy weet. Op voetsoolvlak elke dag is dit nie waar nie. Maar God kyk nog steeds so na my. Kom ek gebruik nou, ons het nou Andrew is 'n seentjie toegewy in die Here. Hoe lief is hy vir daai seun? Bitter lief. Daar's nie net niks wat hy lief vir sy seun sal doen nie. Hy kan nog nie praat nie. Andrew se seun het nog geen skills nie. Nou die van julle wat kan onthou, wat babietjies kan onthou, hy kan eet, drink, hy kan slaap, hy kan definitief skree, dit is nou nog gehoor, okay? En hy kan doeke deurwerk. Dis sy repertoire. Dit glo ek. Dis vir alle kinders, julle kinders, dis nie so met hom nie, dis julle almal, alle kinders. Dis klein Arno se hele repertoire. Maar pa en ma en ou en almal is bitter lief vir hom. Niks wat hy doen. Maar wat Andrew lief is vir hom nie. Dis omdat hy my seun is dat ek hom lief het. As hy goedjies doen wat oulik is en hy gaan so dan sê, dit wil nie kom. Dis grait. Maar dit bepaal nie hulle liefde vir hom. Jy weet my? Want God kyk na ons deur die afhandelwerk van Jesus Christus, asof ek sy lewe ten volle leef. Al weet ons, dit is nie so. En al weet ek het al vir my eie kinders het gesê, vir my eie Ruben en my eie Melana, daar's niks wat jy kan doen wat gemaak het ek jou minder gaan lief hê. Daar gaan tye wees wat ek teleurgesteld is. Ja, daar gaan tye wees wat ek self gaan kwaad word. Dit is so. Maar my liefde vir jou gaan nie afgeskakel word. Dit gaan nie gebeur. Hy sê, dis hoe God na ons kyk. Besef jy vandag hoe lief God jou het. Jy moet daar bly, sê Paulus. Om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Deurdat hy ons voorbeskik het
om ons as sy kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus, na die welbehaag van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het. Dis nou die Jesus se term, in die geliefde. Jesus wat die geliefde een was, het ons sy genade bewys. 1 Johannes 4 vers 9 en 10 sê die volgende: hieraan is die liefde van God het ons geopenbaar, dat God sy enige gebore seun die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe. En hierin is die liefde. Nie dat ons God lief gehad het nie. Inteendeel, ons was rebelle. In die Ou Testament kom Jesaja 53 en sê ons het almal gemaak soos ons wil, ons het elkeen sy eie pad geloop. Die eie ek. Ek gaan, ek sal, ek sê, dit is ons almal se posisie. En hy sê, hy het al hierdie goed gedoen. Hy het nie sy enige sy seun die wêreld ingestuur omdat ons hom lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad en sy seun gestuur het as versoening vir ons sondes. Dis hoe lief hy ons het. Ek gaan weer vir jou vra, verstaan jy hoe ryk jy is, hoe lief God jou eintlik het? Die straf wat jy verdien en wat jou vir ewig moet verwyder van God en wat jy nie kan regmaak nie, daai 3 goed, het Jesus namens jou gedra. En hy was onskuldig. Hy het jou goed gedra. Dink geloof. Hy het dit namens jou kom dra. Hy sê, dis hoe lief ek jou het. Nie dat jy my lief gehad het nie, maar ek het jou lief. Dis hoekom ek hierdie kom doen. As versoening vir ons sondes. En dan vers 19 van Johannes 4 sê dan dieselfde gedeelte. Hy sê, ons het hom lief. Nou het ons hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. En Paulus kom en hy hou die spieël op vir die kerk. Hy sê, kerk, daar's 'n klomp goeders en ons het aan die begin om begin. Dit was nie my bedoeling nie, maar teen die preek nie, maar ondersoek my hart en ek kon sê, hoor ek kom kyk na 'n klomp goed soos 'n dokter. Ek sê hier's goed wat ons in lyn moet bring. Maar as jy een ding onthou van wat ek nou gesê het, dan sê Paulus jy moet dit onthou. Jy moet dit onthou. Onthou die genade van Jesus Christus. Want sy genade is vir jou genoeg. Het is altyd my so lekker wanneer ek met ons senior burgers praat nie, met ons veterane praat. In Afrika is dit gepas om te praat van ons war veterans. Maar ek met ons veterane praat. En almal van hulle sal opsom en sê oor hulle lewens, dis net die genade van die Here. Dis die genade van die Here. Dis die genade van die Here. En Paulus kom en sê ek wil hê jy moet hierdie onthou. Nou alles wat ek jou gesê het, en selfs so goed waar ek kwaai was. Onthou die genade van Jesus Christus. Dit moet by jou wees. As ek na jou toe kom en ek dit by jou sien, ek leef in die genade van Jesus Christus. Wat wil ek nog is, ek moet die liefde van die Vader by jou sien. Dit wil ek by jou sien, en weet hoe lief hy jou het. Want as jy regtig weet hoe lief die Here het, dit beïnvloed hoe jy leef, dit beïnvloed hoe jy praat, dit beïnvloed hoe jy optree. Dit beïnvloed my kinders se lewe, weet ek het jou lief, dit verander nie. Want my kinders se vrees is, soos enige kind is, as hulle stout was, gaan ek ophou liefdes vind. Nee. Daar gaan nog 'n ander emosie bykom, ek gaan nog kwaad word. Dit is so. My liefde gaan nie afskakel nie, want dis waar die gronding van die gelowige in is. Hy het my aangeneem as sy kind. Hy skyp nie net geskielik uit nie, hy het my lief. En dan kom hier die Paulus en dan maak hy dit nog dieper. Hy kom skryf dit sodat jy dit kan gaan verstaan. Daar was 'n liedjie wat ons gesing het in kinderkerk, sonnaarskool, kinderkraam. So al die denominasies het hierdie liedjie gesing. The love of Jesus is so wonderful. Ken jy dit nou? Is dit? Ken jy dit? Okay, dan is daar nie al die denominasies. Dan was dit net AGS Nigel wat dit gesing. Sorry. Het jy gekerk wel gemoed, so my vriends. Dan sê, it's so wide. My magies. Waar is die muziekfabriek nou? Maak nie wat aan. Volgende week sing ons op. Alright. Maar Paulus kom en hy sê, ek wil jy met iets verstaan. Verstaan jy dit werklik? En ons besef van hoe groot God se liefde is.
Hy sê, in Romeine 8, vers 38, hy sê, want ek is versekerd, ek is oortuig, in prokureerterme, beyond a reasonable doubt, ek het geen twyfel in my, hy sê, ek is versekerd, dat geen dood, of lewe, of engele, of owerhede, of magte, of teenwoordige, of toekomende dinge, of hoogte of diepte, of enige ander skepsel, ons sal kan skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus ons Here is. Hy sê, ek is verseker af, niks. Weet jy wat laas al aan die kerk was? Sou geweet het, as jy die hande aan die woordeboek vat, en jy gaan kyk wat die woord niks beteken, dan beteken dit, niks. 0, 0, 0. Nada, is dit Spaans, ek weet. Dit beteken niks. Hy sê dat niks, ons sal nie geskei word, ons gaan nie geskei word van die liefde van God, wat ons het in Christus Jesus. En hy sê, ek is verseker. Hy gebruik, hy sê, dit is 'n onwankelbare fondasie waarop ek staan. Dis eintlik wat hy sê. Hy sê, hierdie fondasie van my kan nie geskit word nie. Daar's baie dinge wat Paulus kan skud, en hy het baie vrae, klomp goed gehad, en dinge wat hy oorself nie, Here vat dit weg, en ek het pyn in my vlees, my doring, en 'n klomp goed, wat hy mee sukkel, en wat hy vir die Here gee. Hy sê, maar daar's 'n paar goed wat Paulus gesê het, hy sê, hiervan is ek verseker. Daar's niks, daar's geen, nergens, niks, niemand, wat ons kan skei van die liefde van God, wat daarin Christus Jesus ons Here is. Kerk, ek wil jou bemoedig met hierdie woorde, en ons gaan volgende week gaan ons die laaste ene doen. Die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Besef weer vandag, hoe lief God jou het. Paulus kom en hy sê, kerk, verstaan dit van jou wandel. Verstaan dit van jou rykdom. Dat wat jy is as kerk en as gelowige vandag in 2026 in die Kouga, waar die Here ons almal versprei, hoe dit ook al lyk en hoe dit ook al gewees, kerk, kom Paulus en hy sê, jy moet hierdie verstaan. Mag die volgende goed by jou wees en bly. Die genade van Jesus Christus. Die liefde van ons Vader. Dis nie sy Vader of julle Vader, die liefde van ons Vader. Die liefde van die Vader. Mag dit by jou wees. Mag dit by jou wees. En dis hoe ek begin het, met waarmee ek begin het. Want as die volheid van wie God is, by ons is, wil ek vir jou sê, die wêreld sal dit begin optel. Hulle sal dit begin hoor, hulle begin dit ervaar. En ek praat nie van 'n klomp doen goed. Hoekom? Want ek maak my huis in die genade van Jesus Christus. Ek maak my huis in die liefde van ons Vader. Ek maak my huis in die gemeenskap en verhouding met die Heilige Gees. Dis waar ek bly. Ek wil nie buite dit wees. En dis hoekom Paulus klaarmaak en hy sê, ek wil julle seën met hierdie woorde. Mag dit jou deel wees. En hy 25 verwysings in die Bybel. En God was met hom. En die Here was met hom. Die God sal met jou wees. Een van die stellings was aan Maria. Sê, God sal met jou wees. En Paulus maak klaar met hierdie woord. Dit is die realiteit waar die gelowige hulle self bevind. Here, mag dit my huis wees. En mag dit by my en jou wees. Mag dit my en jou gedeelte wees. Dit het ons nou vir julle gebid het, die 30 of 40 van julle wat julle hande opgesteek het, wat sê, Here, ek het nou 'n behoefte nodig. Here, hier is my krisis, hier is my pyn, hier is my seer, hier is my sonde, hier is my skande, hier is my vrae. Wat dit ook al is, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees by jou wees. Want ek weet nie wat jou situasie is nie, maar as die volheid van die God is by jou is, wil ek vir jou sê, dit gaan oukei wees. Amen. Want soos Paulus, hiervan is ek seker. As my woning is in God se teenwoordigheid en die volheid van wie hy is met my, dan gaan alles oukei wees. Ek weet nie hoe nie,
Ek weet nie waar nie, ek weet nie wanneer nie, maar alles gaan oké wees. Want op hierdie realiteit staan ons, ek is verseker, dat daar's niks. Nergens, geen ding, wat ons kan skei van die liefde van God in Christus Jesus, ons Here. En ek wil bid vandag dat dit weer jou deel sal wees. Waar dit jou huis is, as jy eintlik weet, die seën van God maak ryk. Maar die seën van God is dalk iets anders as wat ons dink. Dis hierdie. Dis van die genade van Jesus Christus, die liefde van ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees jou huis is, en dit huis maak vir jou, dan is jy eintlik bitter ryk. En die teenwoordigheid van God. Want God is met jou. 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 En dis die belofte, en die sekerheid waarop ons kan staan. Want die seën van die Here maak ryk. Amen. Ons gaan mekaar nou seën, en ek gaan jou vra om te staan saam met my. En ek gaan 'n gebed doen, en dan gaan ons mekaar seën met hierdie woorde. Here, soos ons nou bid, mag dit ons huis wees, mag dit ons woning wees, mag dit ons realiteit wees, mag dit ons wêreld wees. Mag U deur die Gees vir ons aan oopbreek en oopmaak hoe wyd, hoe diep, hoe groot die liefde van God is. Ons in ons harte en ons gedagtes, ons kan dit net so ver verstaan, maar mag U dit vir ons dieper oopbreek, want dit verander alles. Soos wat U woning maak in ons, mag ons woning maak in U teenwoordigheid. Mag dit ons getuienis wees, mag dit ons hart wees, U is met ons, U is met ons, U is met ons. Vanmiddag by die huis, môre by die werk, Dinsdag op die vakansiedag, wou ook in ons voetstappe ons lei, U is met ons. Ek gaan jou vra, steek jou hand uit in my genade, steek nie, en ons gaan mekaar seën. En mag die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, met julle almal wees, en bly, in Jesus naam. Amen. Amen.